Goeiemôre vriende, dit is vanoggend weer eens van ons een groot voorreg om ons Sabbatskollegestudie saam met u te bestudeer. En al kan ons nie allemaal bij mekaar wees vanoggend om te aanbid in ons vol getalle nie, kan ons nog steeds in klein getalle en klein groepjes bij mekaar kom, maar voor u wat nie die voorreg het of die geleentheid het om bij mekaar te wees nie, het ook nou die geleentheid om hier die lesstudie saam met ons te studeer oor YouTube. So, vir ons paneelbespreking vanoggend, gaan ek vir ons paneellede vra om hulle self net aan die bekend te stel. Eerstens het ons vir Jaco Foster. Jaco, kan jy vir ons net sê waar kom jy vandaan? Goeiemôre aan almal, ek is Jaco Foster. Ek kan bid hier by Hartbeespoortdam gemeente en dit is my voorreg om vanoggend saam met julle die les te kan bestudeer. Baie dankie Jaco. En dat ons ook vir Stefan en Joanita Swart. Kan julle vir ons sê ook waar kom julle vandaan? Ek is Joanita Swart, ook van die Hartbeespoort gemeente soos Jaco, en dit is my eerste keer wat ons nou hierdie Sabbatles online doen, maar dit is vir my baie lekker om deel te wees hiervan. Ja. Ek is Stefan Swart, selfs as Jaco en my vrou, is ons ook hier van harties af, en dit is nou ook baie lekker om hier so te wees saam met julle vanoggend. Okay. Baie dankie Stefan en Joanita, dit is vir ons een groot voorreg om vir julle die eerste keer saam met ons te hê, maar dit is definitief nie die laaste keer nie. So, dan het ons vir Roan Huiswart, hulle sê hulle is nie familie nie, maar hulle sal nooit weet totdat hulle bietjie gaan kyk nie. En Roan, dit is nie die eerste keer saam met ons nie, maar kan jy maar net vir ons allemaal vertel waar kom jy vandaan? Goeiemôre allemaal, ek is Roan Huiswart en ja, as jy in die Adventiste kerk is, weet jy nooit wie se familie nie, so enige iets is moontlik. Maar ek kom van Philadelphia gemeente en ja, ek sien regtig uit om saam met julle almal vanoggend die les te bestudeer. Dis reg. Baie dankie Roan. En om ons lesstudie af te skop vanoggend, Jaco, kan ek vir jou vra om vir ons te open met 'n gebed? Sekerlik, kom ons by ons hoofde. Julle baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om van tegnologie te gebruik te maak om vanoggend saam met u te kan bestudeer en saam met elkeen op hierdie paneel. Mag hierdie bespreking vir ons insig bring, mag die Heilige Gees in ons gedagtes en ons harte wees, sodat ons kan besef dit wat u vir ons wil leer. Here, ons weet tyd van die koms is al hoe nader as ons kyk na al die dinge wat rondom ons gebeur en die tyd is min om u woord te versprei en aan ander oor te dra. Maak ons dan nou elkeen gewillig en gee ons geopende ore, so dat ons sal kan luister na die boodskap wat u vir ons opbring. Is my gebed om Christus ontwil. Amen. Baie dankie, Jaco. Waardeer dit besonders baie. So vriende, in vandagse bespreking wil ons sommer afskop met sabbatmiddagse gedeelte, wat sê klein groepies, tesame en betrokke. En natuurlik die konsep of die term wat ons baie gebruik is small groups. Dit is klein groepies van vriende en familie wat by mekaar kom om die woord van God te studeer en om daardeur sy woord uit te dra. Nou ons geheueteks kom uit Matteus hoofstuk 9 vers 37 wat sê, dis nou Jesus se eie woorde wat hy hier spreek. Hy sê, toe sê hy Jesus vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag stuur. En hierso sien ons dat Jesus sê, dat, weet julle wat, die werk is eintlik baie groot, maar daar is so min hande, wat tot my beskikking is om hier die oes in te bring. En ek het julle nodig. Ek het julle nodig om aktief en produktief betrokke te raak, om betrokke te wees by my werk, by my missie, wat ek het vir hierdie wêreld, so dat nie net jy gered kan word nie, maar so dat jy jou vriende en familie saam met jou hemel kan bring. En die les kop af om van te sê, there is strength in numbers. Dit is vir my so 'n mooi samenvatting van small groups. In my ondervinding wat ek in die verlede met small groups gedoen het, het ek gesien hoe mense wat mekaar glad nie ken nie, wat mekaar die eerste keer ontmoet in 'n groepie, die beste vriende raak na net 'n paar weke. Hoekom? Omdat hulle mekaar geestelik ondersteun, omdat hulle mekaar bystaan en help, omdat hulle mekaar se swakhede sien, en sien dat, maar ek is nie die enigste een wat hier moeilike tye gaan nie, ek is nie die enigste een wat sukkel met my geestelike lewe nie, en daardeur ondersteun hulle mekaar, en wanneer hulle mekaar kan ondersteun, is wanneer hulle met 'n intieme verhouding met mekaar kan verkeer, geestelik met mekaar kan verkeer, en daardeur die woord van God kan verkondig. So, om ons bespreking dan verder te vat, gaan ek nou vir Joanita vra. Joanita, kan jy vir ons sê, waar het die eerste small groups
en staan. Die eerste small group of klein groep wat ons nou bespreek het, is sommer julle in die begin in Genesis 1 vers 1 en ek gaan vir ons lees. Dit sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diepe waters, maar die Gees van God het oor die waters gesweef. En dit sê later vir ons in Johannes, dat Jesus die woord was wat ook by God was en deur hom is alles ontstaan. So ons kan eintlik sien, hulle sê in die les, dit is gevaarlik om God soos te vergelyk met iets, maar dit is duidelik hier dat God die eerste klein groepie was. Dit is God die Vader en God die Seun en God die Heilige Gees. Ons kan ook sien dat hulle saam gewerk het in die skepingsverhaal. Ons weet nou, Jesus was betrokke daar en ook die God die Vader en dan die Heilige Gees het oor die water gegaan. Met die bestaan van alles, alles in die hele koning of in die heelal. En dan sê dit ook hierso, dit was van die begin af hulle plan om te werk saam vir ons verlossing. So nie net het hulle saam gewerk om ons te maak nie, hulle het ook saam gewerk om ons te verloos. En ook as mens sien na die dood van Jesus, of voor die dood van Jesus, kan mens ook sien dat Jesus vir God die Vader alle eer gegee het, en hy het gesê, as jy hom ken, ken jy die Vader. En saam met waar jy God die Vader ken, het Jesus aan die einde vir ons die Heilige Gees gestuur, om ons weer te lei, sodat ons nie alleen is nie. En wat vir my baie, baie mooi is in die gedeelte, is dat hulle het by mekaar gewerk in hulle klein groepie. En ek denk jy het ook nou genoem dat jy word die eenheid, jy groei saam, jy raak beste vriende. En dis ook mooi, omdat die Here vir ons op die einde sy Heilige Gees gestuur het om nou saam met ons te bly vir ewig, is ons half deel van hulle klein groepie. En dan, ja, ons sien die gedeeltekie, dat hulle net deel was van nie net die skepping en om ons te maak nie, maar dat hulle ons in die einde wil deel hê van hulle. Maar dit het meer as een doel vir ons op hierdie stadium. Ons het gesien die klein groepie was nou God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees in die begin, maar omdat ons het nou studeer en kan sien hoe dit werk in ons vandag, kan ons sien in ons klein groepie, moet ons ook alle eer gee vir God die Vader, en ons moet lewe soos Jesus, en ons moet bid dat die Heilige Gees hulle kan lei, soos wat hulle groei in Christus. En dan, ek is nie seker of ons een vraag mag vra, maar hulle het aan die einde van hierdie gedeeltekie het hulle gevra, hoekom is dit belangrik vir ons, waar ons dit nie kan begryp, dat dit God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, ek sê dit nou baie, maar as hulle as die drie saam is en hulle is 'n eenheid, is moeilik vir ons om te begryp. Maar ons moet dit verstaan dat dit belangrik is vir ons as Christene en as ons klein groepies vandag. So hulle vra eintlik, hoekom is dit belangrik? En ek dink dit kan dan inlei tot ons bespreking van hierdie gedeelte. Is reg, baie baie dankie Janita. Die manier hoe jy die gedeelte vir my so saamgevat het, staan vir my so uit ook in die gebed van Jesus, waar ons kyk in Johannes hoofstuk 17, die gebed wat ek vir sy disciples bid, vir die absolute eenheid, verstaan, en om deel te wees van die klein groepie van hulle, is een absolute voorreg. En natuurlijk, soos jy ook aangeraak het, weet, die doel van hierdie klein groepe, is om evangelisasie gedrewe te wees. So, ek nou vra, is daar al enig iemand van die paneel, wat nog iets wil deel, oor die gedeelte van wat Janita vir ons aangeraak het? Daar sê, dit is reg. So, dan gaan ons aanbeweeg na die volgende dag toe. Daar sê, recording is aan. Alright. So, Roanai, kan jy vir ons sê dat waar in die Bybel vind ons voorbeelde waar small groups produktief gewerk het? Ek denk, ons allemaal kan nogals saamstem dat het soveel makkeliker is om iets in een groep te doen. Of het nou is om dit op die verhoog te doen, en of iets op die verhoog te doen, en of het nou is om uit te gaan en uitreiking te doen, dalk moet kies of ietsie uit te deel, of DVD's, of wat ook al het is. Dit is net soveel makkeliker as jy iemand by jou het, en een paar mense, om dan uit te gaan en dan iets te gaan doen, of wat ook al dit is. Ek denk dit is belangrik om in een groep te wees, want soms kan mens bid,
en mekaar bemoedig en daar wees vir mekaar. En dan is het ook soveel makkelijker om jou verpligtinge na te kom as 'n groep en ook as 'n individu, want jy weet, mense is daarmee te ondersteun en mense is daar vir jou. En dan, ek dink het is ook belangrijk om dan allemaal sy verskillende gawes ten volle te benut. En dit is wat so baie uitkom in 'n groep. Ons het 'n paar weke terug weer gekyk na die liggaam, die kerk as 'n liggaam. En ek dink elke klein groepie kan ook eintlik gesien word as 'n liggaam, want elkeen het hulle aparte doel, of aparte, hoe kan ek sê, gawes en talente, maar saam werk ons na dieselfde doel toe. En dit sê ook in die lesse deeltjie wat dit sê, klein groepie skep die geleentheid vir elke gelowige om met God se leiding 'n meer omvattende rol in die kerk se sending te speel. Ek dink as ons sê maar net die kerk opdeel in klein groepies, dan is daar mense wat voel hulle word raak gesien, daar's mense wat voel hulle het nou 'n spesiale doel of hulle is eintlik deel van iets groter wat onder normale omstandighede glad nie sou so gevoel het nie of dit sou glad nie so gebeur het nie. En ek dink so kom jy ook eintlik agter in 'n groep wat elke persoon of elke individu se talente is wat jy dalk nie eens eintlik op 'n ander manier sou agtergekom het nie, wat jy dan saam hierdie doel kan bereik. Ons kyk ook na 'n voorbeeld waar daar klein groepies gestig is in die Bybel en as ons kan saam lees in Eksodus 18 vers 21 tot 25 en ek lees in die boodskap vertaling. Dit sê: vir die beslissing oor hulle verskille moet jy mans uit die volk aanstel wat as regters kan optree. Stel een man aan vir elke 1000 mense, of selfs vir elke 100, of 50, of 10 mense. Hulle moet goed genoeg wees om die werk te kan doen. Hulle moet respek hê vir God en vir die waarheid. Iemand moet hulle nie met geld kan omkoop nie. Stel hulle as voltydse regters oor die volk aan. Hulle kan die groter sake dan na jou verwys. Die kleine sake kan hulle sommer self verhoor. So kan julle saam die vraag dra. Dit sal sake vir jou makliker maak. As dit volgens God se wil is, kan jy die sake van nou af so hanteer. Dit sal jou werk maklik maak. Die volk sal terselfdertyd dan ook meer tevrede gestel kan word. Moses het sy skoonpa se raad aanvaar en hulle die plan geïmplementeer. Soos wat ons nou daar gesien het, dis Moses se skoonpa, ek hoop ek sê dit reg, Jethro, wat vir Moses die raad gegee het om dan die mense in kleiner groepies te deel. En ek dink wat vir my belangrik was, wat vir my uitgestaan het hierso, is dat almal was deel van 'n groep. Niemand was uitgesluit nie, die hele volk was deel van 'n groep. Of dit nou 10, 50 of wat ook al die getal was, almal was deel van 'n groep, so almal het gevoel hulle is deel. En elke groep het ook 'n godvreesende leier gehad. En hierdie groepe het dan same syn gebied, want hulle het omgegee vir mekaar, en soos ek vroeër gesê het, hulle was daar vir mekaar, en hulle het mekaar ondersteun. Dit het ook krisisse voorkom, want hulle het nou probleme in hierdie kleiner groepies opgelos, wat eintlik groter probleme sou geword het, maar omdat dit in hierdie kleiner groepies opgelos is, was dit dan nie nodig om dit na groter groepe in dit toe te vat nie. En dit het ook natuurlik hulle geestelike lewens gevoed. Ek dink ook, as ek net kan dink aan byvoorbeeld ons jeug wat ons gehad het op 'n Vrydag aand, dit is so lekker om net saam as 'n groep te praat oor die Bybel en oor geestelike aspekte en hoe kan ek sê jou geestelike lewe, jou verhouding met God, om saam met mense te praat wat dieselfde dink as jy, maar dieselfde doel het as jy. En ek dink dit het hulle ook natuurlik gedoen. Hulle het gesprekke gehad oor die Bybel, oor geestelike goeders en oor natuurlik hulle verhouding met God. As ons dan net nog 3 versies lees, die eerste versie wat ons gaan lees is Matteus 10 vers 1. En dit sê vir ons: en hy het sy 12 disippels na hom geroep en aan hulle mag gegee oor onreine geeste om hulle uit te dryf en om elke siekte en elke kwaal te genees. So daar sien ons nou weer die tweede groep en dit sien ons natuurlik baie in die Bybel en dit was Jesus se disippels gewees. En ek dink hy het hulle so mooi opgelei in die groep wat hulle was om sy werk op aarde klaar te maak, en dit praat dan hierso van hoe hy hulle elkeen geroep het. As ons dan ook kan kyk na Markus 3 vers 13 tot 15, Markus 3 vers 13 tot 15 sê dit hierso: en hy het op die berg geklim en na hom geroep die wat hy wou hê, en hulle het na hom gekom. Hy het 12 aangestel sodat hulle saam met hom kon wees en hy hulle kon uitstuur om te preek
en mag te hee om siektes te genees en die duivels uit te drijven. So daar het God hulle ook die mag gegee om siektes te genees en duivels uit te drijven. En dit het hulle natuurlijk saam as 'n groep ook gedoen en ek denk, dit het hulle net soveel meer vertrouwen eigenlijk gegee om dit te begin doen, want ons weet toe Jesus toe terug is hemel toe, het elkeen dan uitgegaan apart en hulle moes dan die vertrouwen gehad het om dit te kan doen. En ek denk, as hulle nie eers in 'n groep dit gedoen het nie, dan sou hulle nie dit alleen kon gedoen het nie. So ek denk, die feit dat hulle saam in 'n groep was en Jesus gevolg het en sy voorbeeld gevolg het, was baie belangrik gewees. En net een laaste versie, en dit is Lukas 6 vers 12, en dit sê vir ons, en hy het in daardie dag uitgegaan naar die berg om te bid en die nacht in gebed tot God deurgebring. En ek dink dis baie belangrik dat die groepies wat ons bijvoorbeeld stig in die kerk, of het nou een jeuggroep is of wat ook al dit is, met ons doel wat ons het, om Godse werk op orde klaar te maak, is het so belangrik om dit nie sonder God te doen nie. Ons kan niks doen sonder God nie, en dit is so belangrik om gebed so ernstig te vang, as ons dan uitgaan in hierdie groepies, of wat ook al die doel van ons groepies is. Ek denk ook, wat vir my uitgestaan het, is, die disciples het geleer hoe om meer doeltreffend in persoonlike en naaste dienst te wees, deur Jesus se voorbeeld wat hulle gevolg het. So uit hierdie gedeelte het ek gekry, dat daar's basies twee doele, wat die klein groepies het. Die eerste een is, die geestelike opbou van lede. Soos ons nou die self gedoel het en ons praat saam oor die Bybel en al sulke tipe goeders, voed ons mekaar geestelik op. En dan die tweede deel is om uit te reik na ander. So eers ons, as ons mekaar geestelik opgevoed het, dan gaan ons die vertroue hê om uit te gaan na ander en saam as 'n groep dit te kan doen. En ek het 'n baie, hoe kan ek sê, goeie experience, as jy dit nou so kan sê, van klein groepies. Ek het die voorreg gehad om in 'n Abundant Life te wees in 2014, en ons is 'n groep gewees van 10 lede, en dit was so lekker om mekaar te leer ken, en jy word regtig soos familie, word soos beste vriende, en dan saam uitreiking te doen, na skole te gaan, na ouerhuise en klomp verskillende plekke, om God se woord te versprei. So dit was vir my regtig 'n baie great experience om so in 'n klein groepie soos Abundant Life uit te gaan. En partykeer wens ek dat ek nog steeds net daar kan wees en goeders kan doen in 'n groep, want dit is nie altyd maklik om dit alleen te doen nie. So dis baie lekker om dit eerder in 'n groep te doen. So ja, ek dink klein groepies is ongelooflik belangrik, en uit hierdie voorbeelde in die Bybel kan ons ook sien hoe God dit wil hê, en ja, ek dink dit is baie belangrik. Baie dankie, Roanay. Jy het vir ons baie mooi saamgevat hoe mense thuis voel in 'n klein groep. En wat is die funksie daarvan om te voel dat jy behoort iewers? Jy behoort in 'n plek, jy behoort in 'n groep waar jy 'n verskil kan maak en 'n impak kan maak. Baie dankie daarvoor. Is daar dalk enige ander gedagtes wat die groep met ons wil deel rondom hierdie gedagte? Okay, as daar nie enige iemand is wat nog ietsie wil deel nie, dan wil ek graag vir Jan vra. So, hoe moet klein groepies of small groups, as jy dit so kan sê, hoe moet hulle funksioneer? Dankie, Roanay. Dit is 'n baie goeie vraag. En wanneer ons kyk na wat die les oor praat, oor 1 Korintiërs hoofstuk 12, van vers 12 tot 25, dan is dit nog ons 'n groot gedeelte. Ek gaan nou nie die hele gedeelte lees nie, maar wat Paulus hiervan praat, is die liggaam van Christus. Hy begin in vers 12 om te sê, want net soos die liggaam een is en baie lede het, en al die lede van een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus. So in vers 12 som Paulus vir ons hierdie gedeelte so prachtig op, om vir ons te sê dat, maak nie saak hoe groot hierdie liggaam is nie, hoeveel lede hy het nie, jy is deel van hy liggaam. Maar, 'n punt wat hy hierin maak, is dat ek en jy sal nooit die hoof wees van hierdie liggaam nie. Want hierdie is nie my liggaam nie, dis nie jou liggaam nie, dis nie die gemeentes liggaam nie, dit is Christus se liggaam. Ons is lede, ons is deelgenote in hierdie liggaam. En dan gaan hy verder om so 'n bietjie probleme in so 'n liggaam aan te spreek. En dit is asof hy so 'n auto-immune disease type van aanraak, wanneer die liggaam besig is om homself aan te val. Soos byvoorbeeld is die oog vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. Dit is soos daai selfde siekte soos wat lupus is, jy weet, wanneer die liggaam fisies homself aanval. En dit is die uitdagings wat hierdie liggaam van Christus deurgaan.
is wanneer die lidlede of die lidmate van die liggaam nie in 'n georganiseerde diens wil saamwerk nie. En dit is baie, baie belangrik vir die funksionering van 'n klein groep, is dat elke lid van die liggaam moet besef dat hy of sy is deel van Christus as die hoof. Hy of sy kry die instruksies van Christus af. En hulle doel, hulle funksie wat hulle moet verrig, is om uit te leef die lewe van Christus, karakter van Christus deur evangelisasie. En wanneer is 'n klein groep of 'n gemeente nie hier binne funksioneer nie, dan kan 'n mens sien dit val uitmekaar. Daar gaan niks oorbly nie. Kort voor lank gaan niemand meer by mekaar kom nie. Niemand gaan voel hulle behoort aan iemand of iets nie. Hulle gaan nie voel dat hulle is deel van iemand of iets nie. En soos wat Jonita vroeër gesê het, daardie voorreg om eenheid of deel te hê van God in hulle eenheid val weg. En dit is juis hoekom die les vir ons vra hier aan die heel einde. Kom ons kyk weer na hierdie gedeelte uit Testimonies for the Church, volume 7. Dis heel onderaan in die les. Wat sê die vorming van klein groepies as die spulpunt van ons uitreik pogings is deur God aan my getoon. En hy fouteer nooit nie. In gemeentes met 'n groot ledetal kan die lidmate in klein groepies opgedeel word met die doel om hulle nie net vir lede te beywer nie, maar ook vir ongelowiges. Gestel 'n bepaalde plek het slegs 2 of 3 lede wat die waarheid aanvaar het, dan kan hulle die evangelisasiegroepe vorm. Die lede moet egter hulle hegte band bewaar. En dit is waar Paulus van praat in 1 Korintiërs 12. Hierdie hegte band moet bewaar word. Hulle moet 'n gees van samehoring handhaaf en nou saamwerk en saamstaan terwyl hulle mekaar aanmoedig om voorwaarts te beer met die een wat moed en krag uit 'n ander se bystand put. En dit is juist hiervan wat die les praat om te sê dat klein groepies is deur God ingestel sodat elke kerklid geestelik kan groei, soos wat Roanay nou aangeraak het. Hegte samesyn kan geniet as ook sy of haar Godgegewe gawes in die diens van God en die mens kan gebruik. En dit is wat ons sien waar klein groepe funksioneer, is as hulle saamwerk. As hulle Christus se doel en Christus se wil altyd eerstes plaas en nie hulle eie selfsugtige doel nie. En dit is graag die gedagte wat ek hierby mee wil afsluit, is samewerking. Samewerking as die liggaam van Christus, as 'n lid van die liggaam van Christus. Nie ek is die hoof nie, nie die leraar of die president van die konferensie nie, maar Christus self is die lid van hierdie liggaam. Al is daai groepie net uit 3 mense, of al is daai groepie uit 20 mense, maak nie saak hoe groot hy is nie, dit bly die liggaam van Christus. En wanneer ek as 'n lid teen hierdie liggaam draai, om iemand anders in hierdie liggaam aan te val, dan is ek besig om 'n auto-immuniteitsiekte in hierdie liggaam te kweek. Dan is ek besig om die liggaam van Christus aan te val. Dan gaan hierdie liggaam nie funksioneer nie. So dit is my gedagte wat ek met julle hier wou deel. Ek wil net hoor, is daar dalk enige iemand wat ook 'n gedagte wil deel om hieroor? As hy is dit reg, dan kan ek vir Stefan vra. Stefan, hoe het die small groups of die klein groepe van die vroeë Christelike kerk gefunksioneer? Kan jy vir ons sê asseblief? Sekerlik ja. So net geskiedkundig daar te praat. Dit was soos wat Roanay gesê het, dit was eerstens net die disippels en Jesus wat 'n klein groepie was. En ewe skielik na die dood van Jesus, toe spring dit na 1000 mense op en duisende mense. En daar was geen formele kerke gewees nie. So dit was maklik vir hierdie mense om weg te val of maklik vir die mense om te verdwyn in die duisende Christene ewe skielik. En ek dink dis nogals toepaslik vir vandag, want ons kan nie nou na ons kerke toe gaan nie, so ons het nou nie, of in ons groot groepe mee na ons kerke toe gaan nie, ons kan in 'n klein groepie nou kerke toe gaan. So ons het ook nou nie 'n formele manier van diens of kerk toe gaan in die nou manier nie. So dis waar dit vir ons nou eintlik van toepassing is van die klein groepies. En hoe dit in die Handelinge tyd in die Nuwe Testament tyd gewerk het, is dit was vriende gewees. En
jy kan dit sien deur hoe Lukas daar geskryf het. Dit was mense wat hy genoem het by die naam. Net soos wat jy jou vriende sal noem by die naam. Mense wat jy saam Bybelstudie hou. As ek iemand 'n storie vertel, gaan ek mos nou hulle by die naam noem en sê wat hulle vir my vertel het en wat hulle vir my gedoen het. En dit wys vir jou dat dit Lukas se vriende was. Want jy hoor nie weer van die mense nie. Dit was net op daai oomblik was dit die mense wat hy tyd saam spandeer het. En dit is vir ons ook hoe ons dit nodig het. Ons het ook ons vriende rondom ons nodig. Want ons kan nie partykeer net wag tot Sabbat nie. Ons het 'n probleem wat in die middel van die week kom en dan kan ons nie wag tot Sabbat om nou dit met iemand te deel of 'n oplossing te kry nie. Ons het vriende nodig wat ons daar en dan kan kontak en ons kan vir hulle vra vir ondersteuning. En dis wat vir my verskriklik mooi uitstaan in hierdie gedeelte is, dat hulle nie net, soos die mense nou in aanhalingstekens sal sê, kerkvriende was nie. Hulle was regte, egte vriende gewees. En wat ek ook wil sê, is baie mense, soos ons nou gepraat het oor die liggaam van Christus, baie mense voel altyd, hulle doen nie genoeg nie, of hulle doen te min. En dis wat ook in hierdie gedeelte vir my uitgekom het. Almal dink altyd, hulle moet 'n predikant wees, en almal dink altyd, hulle moet ietsie wows wees. Maar as jy gaan kyk in die gedeelte later aan in die dagse gedeelte, praat dit oor hoe hulle Lydia gedoop het in 'n dorpie Filippi. En later sê dit Lydia se huis is waar Paulus na toe gegaan het nadat hy in die tronk was. So al die tannies en die vriende wat vir ons huis gee om na toe te gaan om small groups te kan behou, hulle is so belangrik, want andersins as ons nie 'n plek het om by mekaar te kom nie, is daar nie vir ons 'n plek om Christus te ontdek nie, 'n plek om Christus te bespreek nie. En dis dieselfde soos nou. Nou het ons plekke nodig en gelukkig het ons nou digitale maniere om dit te doen. Maar ons het plekke nodig waar ons as 'n klein groepie by mekaar kan kom en ons kan met mekaar gesels en ons kan mekaar opbeur en ons kan mekaar krag gee. So ons elkeen het 'n part om het gedeelte om te doen in die liggaam van Christus, soos julle nou net gesê het. So dit is vir my wat eintlik baie mooi uitgestaan het, dat al dink ons dis partykeer nie belangrik om net 'n huis beskikbaar te stel nie. Toch was daar 'n plek gewees waantoe hulle nodig gehad het om te gaan. En 'n gedeelte wat eintlik nou net by my opgekom het, was Jesus het selfs partykeer na Lazarus se huis toe gegaan om weer sy kragte op te bou. En so dit was ook vir hom 'n klein groepie te wees waar hy kan gaan om sy ondersteuningsnetwerk weer te kry. So as dit vir Jesus belangrik was en dit was vir Petrus belangrik, dit was vir Paulus belangrik, dan is dit vir ons net so belangrik om 'n vriendekring te hê wat ons kan opbou. Baie dankie, Stefan. Joch, jy het vir ons daai kulturele konteks so mooi uitgebring oor die doel en die nut van hierdie klein groepe in die vroeë Christelike kerk. Baie dankie daarvoor. Jaco, kan jy vir ons sê wat bied hierdie klein groepe vir die mense of die lede? Jongens, ek so luister na wat almal tot dusver gesê het, het hulle al eintlik so mooi gepraat oor my gedeelte en ek wil vir julle dankie sê dat julle eintlik amper my les vir my afgehandel het. Maar wat ek vir julle kan sê uit persoonlike ondervinding is as ons nou kyk na kerke wat in die verlede gebou is, groot kerke, ons kan kyk na een van ons groot kerke in Pretoria, Magaliesig, Philadelphia. Dit het nie net begin uit groot groepe wat eweskielik besluit, ons gaan nou 'n kerk bou nie. Dit was klein groepies wat bymekaar gekom het en 'n visie gehad het en gebid het oor 'n saak. En so het kerke ontstaan. So mens moet nooit die krag en die dinamika van 'n klein groepie onderskat nie. Maar daar is 'n resept. Dit val nie net uit die bloute uit nie. En ons kan so 'n bietjie gaan kyk na wat die les vir ons sê. Ons kyk in Handelinge kan ons daar gaan lees hoofstuk 4, hoofstuk 12 en hoofstuk 20 waar Petrus en Paulus, dit is in daai milieu, kan ons sien wat was die resept daar. En die resept was gebed. Hulle het vir mekaar gebid. Hulle het mekaar en ons sien ook die krag wat gebed gehad het. Hulle het gebid en die Heilige Gees het oor hulle gekom en dinge het begin gebeur. So die wenresep vir 'n klein groepie begin by eerstens 'n hegte verbintenis met mekaar. Om mekaar te leer ken. Wanneer kan jy vir iemand bid? Is wanneer jy daai persoon ken.
En as jy in so'n klein groepie is, het jy die vrymoedigheid om te sê, luister, ek, Jaco, het 'n probleem, bid vir my. Maar as jy in 'n groot groep is, dan is dit soveel moeiliker, want jy skaam. En in so'n klein groepie begin jy mekaar leer ken, en op die einde van die dag, ken jy mekaar so goed, en ek kan bijvoorbeeld sê, sien Stefan, jy het 'n probleem, en ek kan jou een kant roep en vir sê, soos wat Paulus gedoen het, mekaar vermaan, in liefde, want ons is so heg aan mekaar, dat ons mekaar nou al so bietjie kan reghelp. Maar ons kan nie mekaar reghelp as die Heilige Gees nie in die milieu is nie. So, om die Heilige Gees in die milieu te hê, is gebed absoluut die kern van so'n klein groepie. Om mekaar te leer ken, om mekaar te bid, om vir die omstandighede te bid, en om die Heilige Gees te smeek, om ons leiding te gee, om vir ons te sê, wat is die visie en die missie van hierdie klein dynamiese groepie. En in so'n geval weet ons as Adventiste en mense wat dieselfde glo, dat ons missie en visie nie inreiking is nie. Ja, dit is, tot 'n mate. Ons wil graag hê, almal van ons wat hierso is, gaan hemel toe gaan. Maar ons wil graag Jesus se liefde aan ander mense openbaar. En as ons daai missie het, en ons kan in 'n klein groepie saam met mekaar stem oor 'n saak, dan kan ons die wêreld vermag. En ek weet nou nie hoe oud is julle nie, maar ek kon onthou, ek dink het was in 2002, het ons een jaar gaan luister na Derek Morris by kampvergadering. En sy tema was, die oes is groot, maar die werkers is min. En in my gebed van elkeen van julle wat luister vandag is, mag ons daai visie hê om die oes in te samel. Ek kyk na die wêreld gebeure rondom ons, en ek kyk wat besig is om te gebeur, en ek kan sien, en almal praat daaroor, die Here se koms is elke dag al hoe nader en nader. En het is tyd dat ons as 'n groep unite, as ek nou die Engelse woord kan gebruik, en saam kan staan, om Christus se boodskap uit te dra. Baie dankie julle. Baie dankie, Jaco. Ja, die dinamika van klein groepe is natuurlik wat maak dat hierdie klein groepe funksioneer. En soos wat Jaco dit vir ons baie mooi uitgebring het, is dat daai God-gesentreerde atmosfeer binne 'n klein groepie van uiterste belang is. Want wanneer die Heilige Gees betrokke is, is dit juist dan wanneer ons mekaar ondersteun, mekaar kan help en bystaan. So julle, ek net vandag se les vir julle opsom in samenvatting. En dit is iets waarna ons moet regtig kyk. Ek glo klein groepe is die toekoms. Vir die omstandighede waarin ons lewe, vir dit wat ons deur is die laaste 4 maande, het ons gesien dat wanneer ons by die kerk formeel wil by mekaar kom, kan dit baie maklik gekeer word. Maar wanneer ons in klein groepe mekaar kan ondersteun, dit is juist die mense wat in klein groepe ook mekaar ondersteun het, wat die maklikste deur hierdie COVID-19 pandemie gekom het. Wat die maklikste en die minste skade, geestelike en emosionele skade gehad het. Dit is juist daar waar hulle mekaar ondersteun het, wat hulle mekaar kon dra. En ek glo dit is iets waarna ons baie sterk moet kyk in die nabye toekoms. Ons het gesien, hierdie klein groepe het goed gewerk in die Nuwe Testament. Dit is waarop die Nuwe Testamentiese kerk gebou was. Dit is waarom hierdie evangelie so vinnig versprei het. Maar ons het ook gesien dat dit was 'n georganiseerde groep. Hulle was deel van die liggaam van Christus. Hierdie groep het altyd gefunksioneer as die liggaam van Christus. En dan het ons natuurlik ook vroeër in die Bybel voorbeelde gesien waar hierdie klein groepe gevorm was om mense te bring om te behoort, dat hulle voel hulle maak 'n impak, hulle maak saak in 'n groter prentjie. En dat hulle ook hulle geestelike gawes daar kon bybring waar hulle geroep was om betrokke te wees. En dan het ons ook gesien dat hierdie klein groepe was deur God self voorgestel. Hierdie klein groepe bring ons in 'n nouer eenheid met God. Wanneer ons eenheid met Christus, die Vader, die Seun en die Heilige Gees inkom in die liggaam van Christus, in daai gebed van Johannes 17, soos wat Janita dit vir ons in die begin uitgelig het.
En julle, ek wil vir julle baie, baie dankie sê. Dankie dat julle vandag by ons ingeskakel het met hierdie lesstudie. Ek wil vir elkeen van julle dankie sê, Jaco, Stefan, Janita en Roanay. Baie dankie dat julle vir ons die les gedeel het en vir ons hierso 'n dieper betekenis agter klein groepe gebring het. Dat ons kan sien dat ja, die oes is groot en die arbeiders is min, maar het hoef nie so te wees nie. Wanneer God ons roep, as Jesus sê, kom volg my, word my disipel, in hierdie klein groepe kan ons uitgaan en Matteus 28 volg en gaan en disipels maak in klein groepe. En dit is vandag ons gebed, dat ons mag hierdie klein groepe vat en God se naam verheerlik. Dat ons deur klein groepe sy koninkryk sal verkondig. En met daardie gedagte wil ons graag afsluit met 'n gebed net voor ons erediens begin in 'n paar oomblikke. Ek nooi u nou om saam met my te bid. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, ons dankie vir die voorreg van klein groepe. Ons dankie vir die voorreg wat ons het om te kan behoort aan die liggaam van Christus. Om ons Godgegewe talente, om ons geestelike gawes aan te wend in die verkondiging van die koninkryk. En Here, help ons asseblief en lei ons om hierdie vorm van aanbidding voor te sit in die tyd waar ons leef, om die evangelie uit te dra, om mekaar te bemoedig, om mekaar op te bou. En Here, help ons asseblief, dat ons nie sal moeg word nie, dat ons nie sal achterraak nie, maar dat ons ons oë vas op U gepeil sal hou, as die hoof van hierdie liggaam. Here, dis ons nederige gebed nou, in Jesus naam. Amen. Thank you.